Hier ons sê vir u baie dankie vir die voorreg dat ons uh, so saam met mekaar kan wees en dat ons uit die Woorde kan lees en dat die Woord elke keer weer en weer met ons praat. Dankie dat Here u nie stil geword het nie. Dankie dat u met ons op pad is. Dankie dat u besig is om Jesus in ons lewens na vore te bring. Al hoe meer dat ons die gesindheid en die karakter van Jesus in hierdie wêreld se openbaar. Ons het dit nodig Ons dankie vir die teenwoordigheid. Here ons wil sommer net hier ook weer vir mekaar kom bid. Ons het almal ons kontekste, ook hulle wat aanlyn uh luister van ver en wyd. Um ek dat u ook vir hulle kragtig sal ontmoet binne hulle eie konteks en binne die sfeer van hulle eie behoeftes. Ons wil sommer net almal kom intree ook vandag vir Indië. Here, soveel mense sterf. Daar was bykans 37000 infeksies in 1 24 uur periode met COVID. Meer as 200 000 mense wat al gesterf het. En Here, ons kan maar net bid en vra, ontferm U asseblief Here ter wille van die eer van U naam, die koms van U koninkryk. Here, kan ons maar net intree. Ons uh, kan nie bedink daarvoor nie. Ons kan net in afhanklikheid voor U kom staan en vra asseblief wonderlike Here sal u um ook daardie land en sy mense op 'n wonderlike wyse ontmoet in hierdie enorme krisisuur hier waarin hulle self bevind. Dankie vir hulp wat wêreldwyd instroom en uh, dit is ook goed en mooi wanneer mense mekaar se so ondersteun. Daarvoor is ons dankbaar. Verheerlik Uself, ons aanbid U in Jesus se naam. Amen terwyl ek gebid het, toe ek sê dat die Here ons die Here wil al hoe meer Jesus in ons na vorentoe bring. Julle weet mos daai ou geuite storie van hoe kry jy myse perd uit 'n klip uit en as jy kap alles weg wat nie perd is nie, dan nou bly die perd oor. So dit is maar dieselfde die, die Here is deur sy Gees besig om in ons lewens alles wat nie Jesus is nie weg te timer sodat ons al hoe meer en meer soos Jesus sal wees. Mag ek vir julle my uh Donderdag aktueel voorlees? Ehm um, nou ehm um, natuurlik dit lê binne die konteks van neer Cyril Ramaphosa se verskynings vir die Sonderkommissie en trou ons het nou in die motor geluister ook weer en gister ehm um, hoe dat hy besig is om sy getuienis daar te lewer. So die verskynings van ons staatspresident Mr. Cyril Ramaphosa vir die Sonderkommissie is betekenisvol. Terwyl die eertydse staatspresident, meneer Jacob Zuma, versegg het om voor die kommissie te verskyn, kies meneer Ramaphosa om tot en met die einde van die week en dan weer einde Mei te verskyn en getuienis te lewer. Dit doen respek af en bevestig die werk wat deur die sogenaamde staatskapingskommissie gedoen word. Dat dit 'n onbeneydenswaardige taak is wat die staatspresident opgelê is, is nie altemid nie. Hy getuig en verskilende hodanighede as eertydse visiepresident die tyd tot die grootste deel van die oortredinge wat tans voor die kommissie dien gepleeg is as ook as huidige leier van die heersende politieke party die ANC. Dit was immers onder ANC bewind dat die land soveel skade gely het. Hy moet ook in sy so ouderdigheid as staatspresident van Suid-Afrika getuig. Voordat meneer Ramaphosa die woord begin voer het, moes hy en het hy gewilliglik 'n eet afgelê waarna hy onderneem het om die waarheid en niks anders as die waarheid te praat nie. Die onderneming word met die bekende en gebruikelike so help my God afgesluit. Ek vermoed dat almal wat by die sondekommissie getuienis afgelê het of nog gaan aflê, die voor, voorname om die waarheid te praat moet bevestig. In watter mate mense se gewetens hoegenaamd deur hierdie verbintenis geraak is en word is egter 'n ope vraag. Dit is nie vir my om mense se innerlike te beoordeel nie, maar ek vermoed dat dit vir baie niks anders as 'n formaliteit is nie. Die waarheid is egter onverhandelbaar. Dit is ver beter om te sê ek het verbrou, vergewe my, as om met allerlei praatjies die saak te probeer omseil. Te midde van mooi en betekenisvolle momente in ons staatspresident se voordrag en vele ondernemings wat gemaak word, sikel ek steeds om vrede te maak met we were not aware of. Dit vir my gevoel is iets wat lig in die broek Niet net meneer Ramaphosa nie, maar alle ander amptenare was gemananteer om die belange van hierdie land op die hart te dra. Dit was hulle taak om te weet, dit was hulle besigheid om kennis te dra. Ons het nie geweet nie, is wat my betref geen ware verontskuldiging nie. Inteendeel, die saak van staatskaping en van die Guptas is al in 2011 geopper in die nasionale uitvoerende komitee, maar klaarlik nooit belangrik genoeg geag of opgevolg nie. 10 verlore jare onder Zuma-bewind, onberekenbare skade, nie net finansiëel nie, maar ook andersheids kan net met 'n eerlike, ongekwalifiseerde en 'n hartsgebroke erkenning begroet word. Verwan daaraan is kaderontplooiing, eweniens iets waarvoor niemand oënskynlik verantwoordelikheid wil aanvaar nie. Tydens verrigtinge gister het Miros Zondo verwys na 'n beduidende hoeveelheid mense wat in wat staatsdiensposte bekleë maar totaal ongekwalifiseerd is. Nou, ek sit net in hakkies, die burgerregte organisasie Afriforum het gesê die feit dat 35% van senior staatsamptenare, senior staatsamptenare, nie oor die nodige kwalifikasies beskik nie, is slegs een van vele probleme wat die staat dienstelewering knielter. Dit is die minister van staatsdiens en administrasie wat daai feit bekend gemaak het. As 35% van die staatsdiens amptenare in senior posisies ongekwalifiseerd is, is dit niks anders as kaderontplooiing nie. Dit is hoekom mense in daardie poste is. Dat geleenthede bewustelik uitgebrei moes word na mense wat voorheen benadeel is, kan natuurlik nie betwyfel word nie. Ongelykheid in Suid-Afrika skree steeds te hemel dat dit ten koste egter van effektiwiteit, doelmatigheid en funksionaliteit gedoen is en word, is betreëns betreëns waardig. Meneer Ramaphosa se eie woorde gister: Die inwoners van die land is nie blind nie. Hulle sien wat aangaan. Meriete is die basis vir enige aanstelling. Daar is maniere om mense op pyl te kry. In die verband het meneer Ramaphosa verwys na energieke opleidingsprogramme wat van stapel gestuur word. Dinsdag was Vryheidsdag. Dit is 27 jaar sedit Suid-Afrika die treë na demokrasie gegeet. Hoe eg dankbaar is ek nie dat ons by daai punt gekom het nie. Jyle wie van ons wil nog in daai vorige staatsbestel lewe. Dit was dit was siek. Hoe groot was God se genade nie dat hy ons ten spyte van negatiewe verwagtinge tot vandag toe steeds bewaar van anergie en revolusie. 'n Woord revolusie wat ek deesdae al hoe meer hoor gebruik word. Mag die Here ons bewaar. Die definisie van vryheid is belangrik. As dit beteken 'n omgewing waarbinne mense, alle mense, in veiligheid en menswaardige toestande hulle godgegewe potensiaal kan bereik, dan skiet ons ver te kort. Toegegee, 'n mens haal die agterstande nie sommer vinnig in nie. Maar ongelukkig verval dit wat bestaan verder en daar is talle gemeenskappe wat verby moedeloos is omdat dit net verder en verder agteruit gaan by hulle. Ek gesels gister met meneer Jonathan Baron, die voorsitter van Potchefstroom se sakekamer. Hulle het besluit om met die samewerking van die publiek binne 100 dae alle slaggate te herstel. Van die miljoen rand wat nodig was Om dis projek van stapel te stuur, het reeds meer as R700 000 ingestroom. Verrassend gee die plaaslike owerheid hulle samewerking en saam-saam word die paaie herstel. Gister het hulle alreeds amper 600 vierkante meter se slaggate in en rondom Botshstrom herstel. Dis die burgers, dis die inwoners van Botshstrom. Dis 'n navolgenswaardige voorbeeld. Om vingers te wys en te verwyd gaan ons nêrens bring nie. Ons is nou hier en ons moet vorentoe. Ons is nou hier en ons moet vorentoe. Ons kan nie oorlosie nie terugdraai nie, want ons wil gister nie oor hê nie. Ons sal die uitdagings op hande in die geloof moet aandurf en die Here vertrou vir die toeristing wat ons nodig het. So maak ons Suid-Afrika weer heel. Een slaggat op ekkeer. Om te dink dat gate in 'n teerpad ons kon verenig. Ons kon help om ons prioriteite te herdefinieer. Ons kon help om te onderskei wat belangrik is is betekenisvol. Dis nie altyd die groot en verhewe dinge nie. Dis die goed wat op hande is. In alle omgewings is daar skole, hospitale, klinieke, gevangenisse en ander plekke wat intervensies nodig het. Dis vryheid. Vryheidsdag. Dis vryheid in die praktyk. Vry om te doen wat reg is, wat voorhande is, wat nodig is en wat vra om herstel te word. Die Bybel sê God het ons geroep om vry te lewe. Uiteraard vry van die sonde, maar ook vry in sy genade. Trouwens, kragtens die wedergeboorte het ons ons vryheid terug ontvang. Nou nee, ja, ek het sommer net gedink dat hy mooi lied wat sê born free. Daar's so. ek, ek dink elkeen van julle moet 'n sinnetjie sing, nê? Nee? Maar dit is so 'n wonderlike lied, nê? Nee? Born free en so aan. Nou ja, kollegas, ons is nog by Markus en ons is baie vinnig op pad na die einde van Markus en ons sal dan met mekaar saam besin wat ons in die volgende ehm um, seisoen met mekaar gaan saam doen. Ek het vir julle weer die tekste afgedruk van Matteus, Markus en Lukas en ook in 1 Korintië hoofstuk 11 waar Paulus verwys eh uh, na die instelling van die nagmaal. Ehm um, juist na aanduiding van probleme wat in die gemeente van Korinte ontstaan het tydens die gebruik van nagmaal. As jy alles saam met my uh, na die middelste kolom wil kyk, Markus 14 vers 22 tot 25, want Markus is ons bronteks en dan sal ek 'n opmerkinge maak uh en verwys na dit wat ek raak gelees het vanverre bewus geword het en jy moet ook vir my help uh in die Matteus teks en in Lukas en op ander plekke in die smeer. Maar kom ons lees Markus hoofstuk 14 vers 22. Terwyl hulle eet het Jesus brood geneem. Nou die agtergrond hiervan, as jy net weer terug gaan blaai in Markus, sal jy sien het te doen met die salwing van Jesus. Dit het ons verlede week saam met mekaar gedoen. Deur Maria, eh uh, Lukas het daar geïdentifiseer as die vrou wat met die eh uh, fles egte nardusolie gekom het wat uit Indië ingevoer is en Jesus se hoof en Mark Lukas sê hy voete gesalf het en uh, die disippels wat onthets was daaroor veral Judas omdat hy die beursie gedraai het en uh, toe uh, Jesus gesê het maar sê hy het my met die oogol my begrafnis gesalf nê nee. en dan wat ook hier net voor lê is die identifisering van Judas as die een wat Jesus sou verraai. Ehm um, so nou gaan ons van daar af verder terwyl hulle eet het Jesus brood geneem en die seën gevra. Nou Hierdie is die Paasmaaltyd wat geniet word. Dis nou die donderdag aand. Op die donderdag aand is die die donderdag is die Paaslams, lammers is op die donderdag geslag by die tempel en die bloed is steen die, die altaar uitgegooi en al al die seremonies wat daarmee pa, en dan het die verskillende gesinne wat in Jeruselem bymekaar was vreemdelinge het van oral af gekom hulle is deur die inwoners die gelowiges in Jeruselem is hulle gehuisves in hulle huise ander het seker maar in gastehuise gebly en ander plekke wat vir hulle toeganklik was want hierdie verrigting het alles in en rondom Jeruselem plaasgevind en dan het die huiseienaar uh, het hulle die, die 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 lam geneem en die lam gaar gemaak met die oog op die Paasmaaltyd wat daai aand geëet sou word. En teen sononder het die gesin en natuurlik dan ook die ander besoekers wat deel van daai uh, opset was, het dan bymekaar gekom en dan het hulle hierdie Paasmaaltyd geniet. Nou daar sou by so geleentes sou daar 'n skottel gewees het en in die skottel is daar gedroogte vye en rosyne en dadels en dit is geweek in asyn of in wyn en dit het is 'n voorgereg gedien. En dit was dan ook eintlik die eerste wyn wat gedrink is, het verband gehou met daai voorgereg. En dan het die maaltyd plaasgevind. En die maaltyd is deur die hoof van die gesin uh, aangevoer, uh, want hy was die hoof van van daai spesifieke situasie, nê? Nee? En dan sou die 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 paaslam, die lam, die lamsvleis bedien word en dit sou saam met ongesuurde brood geëet word. En die angesuurde brood, soos ons verlede week gesê het, het iets te doen met die reinheid omdat suurdeeg ook die betekenis van onreinheid dra, maar die feit dat Israel destyds uit Egipte haastig moes pad gega, daar was nie tyd om die brood deur te steur suur en dit te laat reis en dit te bak soos in Egswanie daai uh, uh, toegewing van Farao dat uh, die volk maar kan trek hulle moes dadelik daarop reageer voordat hy ander gedagtes uh, mag ontwikkel en so dis ook kom hulle dan nou 'n uh, ongesuurde brood uh, by daai geleentheid geëet het en dit is nog steeds deel van hierdie 7 uh, dae hierdie fees van ongesuurde brode. Ehm um, so nou uh, het die eienaar of die die gasheer het nou die brood geneem en hy het dit gebreek en hy het self daarvan geëet en dan het hy dit vir die ander huisgenote gegee. Maar Jesus eet nie self die brood nie. Ons kry nie aan dat hy vat die brood en hy breek dit en hy gee dit aan sy disippels, uh, soos wat die huisheer dit aan die mense sou gegee het wat deel was van die huishouding en hulle geniet dit saam met die Paaslam, die lamsvleis en daar word 'n tweede beker wyn op wyn wat gemeng is met water word geniet. En nou is die maaltyd klaar. Nou daai maaltyd het van son onder tot middernag geduur. So dit was 'n lang kuier geweest. Ons eet nie meer so nie, maar ek kan net dink hoe lekker dit moes gewees het, nê? Uh so lekker kuier saam met jou mense is tog net eenvoudig baie baie lekker. En dit is net jammer ons ons eet so vinnig, nê? Ons ons handel die ete af en dan is net al wat oorbly jy's veilige skolle goed. Uh wat gewas moet word en soaan. Maar dit was 'n Ons darf ons was altyd laag dan lewe. Hulle so gelê in die hut en elke geval seker geleë en eet. Ehm um, dan uh, nou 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 is die maaltyd geniet en uh, soos ek sê dit het 'n lang tyd geneem en nou word daar die derde beker geskink. En die derde beker is die danksegging, die beker van danksegging is naamlik die teken van die bloed, uh, so hierdie beker van danksegging. Dis vir die maaltyd wat sopas bedien is. Dis waar die danksegging inkom. En dan is die derde en dit is daai derde beker wat Jesus dan so die brood het hy op homself betrek en die derde beker nie dat dit belangrik is nie maar die beker daai derde beker van danksegging die betrek hy dan op sy eie bloed wat gestort word ter wille van die vergifnis van mense. En daarna is daar ook 'n vierde beker uh geniet dat nou, die ouens het hulle sekerlik nie vergryp nie, maar miskien was hulle te aan die einde van die aand goed ontspanne. Ek weet nie. Ehm, um, uh, hoe hoe wyn die wyn was nie en eh uh, sommige sê dit was wyn gemeng met water, maar feit van die saak is net om te sê dit was 'n 'n lang uitgebreide seremonie en dan het die mense nou weer hulle a, a, a pad gevind na hulle huise uh, of waar hulle by mense aan huis vertoef het. So dis nou die agtergrond van hierdie Paasmaaltyd wat geëet word op die donderdag aand. Ehm um, terwyl hulle eet, het Jesus brood geneem en die seën gevra. Daarna het hy dit gebreek en vir hulle gegee met die woorde: "Neem dit, dit is my liggaam." Toe neem hy 'n beker en nadat hy die dankgebed uitgespreek het, gee hy dit vir hulle almal, vir hulle, en hulle het almal daai uitgedrink. Hy sê vir hulle: "Dit is my bloed, die bloed waardeur die verbond beseël word en wat vir baie vergiet word." Dit verseker ek julle, ek sal nie weer in wyn drink nie. God op daardie dag wanneer ek die nuwe wyn in die koninkryk van God sal drink nie. Nou as ek ek moet hom baie kere lees voordat hy by my tuis kom is half 'n moeilike begrip, 'n moeilike sin, 'n moeilike sinsnede om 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 uit mekaar uit te haal. So kom ons kyk wat sê Jesus. Belêwens die feit dat hy sê hierdie brood, dit is my liggaam. Uit die aard van die saak is dit nie fisies die liggaam van Christus nie. Dis 'n simboliese handeling. In sommige uh tradisies soos byvoorbeeld in die katolieke tradisie die oomblik wanneer die priester die formule uitgespreek het dit is my liggaam dan die transsubstansiasie leer wat met ander woorde fisies verander die brood in die liggaam van Christus dit word die liggaam vir ons as gereformeerde mense is dit 'n simboliese handeling wat 'n beduidende saak het dit dui op iets anders dit dui op die liggaam van Christus dieselfde ook met die met die beker nê nee. um So hy neem die brood en hy sê dit is my liggaam en hy nee 'n deel dit uit en uh twee keer dank hy die Here. Hy vra die seën uh, wanneer hy die brood breek en dan weer 'n keer vra hy die seën uh wanneer hy uh en doen 'n dankgebed wanneer hy die beker gee. Toe neem hy die beker en nadat hy die dankgebed uitgespreek het, gee dit vir hulle en hulle het almal daai uitgedrink. Hy sê vir hulle dit is my bloed. Nou dit is verteenwoordigend met ander van my bloed. As ons nou 'n bietjie saam met mekaar dink, dan is die inhoud tog daarvan dit is verteenwoordigend op my lewe wat ek gee nê nee, want ek bedoel jy kan nie jou lewe aflê aan 'n kruishout sonder om bloed te stort nie. So met ander woord ek gaan my bloed stort vir julle. Hierdie is 'n teken wat julle herinner daaraan dat ek aanstons want hy's nog nie gekruisig nie dat ek aanstons my lewe gaan gee as 'n offer vir julle. Dit is my bloed. Dis my liggaam. Dis my offer. Dis my geskenk. Dis my genadegawe. Dis wat ek gekom het om te doen. Dit is my bloed. Die bloed waardeur die verbond beseël word. Nou die verbond is 'n ooreenkoms en daar is sprake van verskeie verbonde uh in die in die Bybel, in die Ou Testament. In die Ou Testament, as ons die hele Ou Testament bymekaar trek, dan kan ons sê dat die Ou Testament staan in die teken van die Ou verbond. Die Nuwe Testament staan in teken van die Nuwe verbond. Die Ou verbond is wetsgebaseer. Alhoewel die wet nooit mense met God kon versoen nie, want dis hoekom die Pasga daar was, dis hoekom al die verskillende feeste daar was, dis hoekom offers nooit opgehou het, dwars deur die hele Ou Testamentiese tydvak nie, want hulle het altyd geweet die bloed van offerdiere kan ons nie volledig met God versoen nie. Trouens dit kan nie eers. Dit dit dui op iets wat gaan kom naamlik die die offer wat aan die einde van die tyd sal gekom en wat genoegsaam sal wees vir ons sonde en vir ons oortredinge. Maar ehm in die Ou Testament het ons 'n wat 'n ehm 'n verbond, 'n ooreenkoms, 'n afspraak tussen twee partye, God en mense. In die verbondshandeling neem God die inisiatief altyd in die Ou en in die Nuwe Testament. God neem altyd die inisiatief. Ons vra nie na God nie. Ons soek God nie. Geen mens vra na God nie. As hy nie deur sy gees die begeerte in jou hart werk en as dit ware 'n roepstem in jou word nie, kan jy nie tot geloof kom nie. Dis dis eintlik die aangrypende van ons gereformeerde vertrekpunt, naamlik 'n mens neem nie die inisiatief na God nie. En dis hoekom byvoorbeeld die doop vir my persoonlik so 'n besondere besondere handeling is. Uh, en ek gesels nou weer met mensies wat moet doop en, en sê, ja maar maar die doop is nou ons ons verstaan dat die doop is nou iets wat jyre nou met ons afspreek en van ons kinders groot is moet hulle self besluit. Nou ons kinders moet iewers 'n besluit neem, maar die doop is nie jy's klaar gedoop, God praat nie weer met jou nie. Hoekom moet hy nou weer met jou praat? Toe jy babitjie eens hy net met jou gepraat Dis wat gebeur by die doop. Hy is die initiatiefnemer. Hy sê vir daai pap babietjie, ek het 'n plan met jou lewe. Jou taak as ouers is om daai kind groot te maak binne daai dampkring, binne daai oproep. God het 'n plan met jou lewe, wat sê jy? God sê hy is vir jou lief, wat sê jy? Die Here sê hy het 'n hy wil met jou op wegwees, wat sê jy? Die Here sê hy wil vir jou sorg, wat sê jy? tot daai kind eendag in in ons eie gemeente en kerk gebeur dit so dat hulle deur 'n kategese program gaan want kennis en vertroue is tog die twee komponente van geloof. En op grond van die kennis wat hulle ingesamel het en wat hulle nou verstaan, dan 'n uh, blyke kan gee van die feit dat hulle op grond van hierdie kennis wat hulle opgedoen het en die werk wat die Gees van God in hulle harte gedoen het, kan reageer en kan sê ja Ek wil hê God se plan met my lewe moet in werking tree. Hier is ek, Here. Nou daai kindjie doen dit waarskynlik baie vroeg, maar in die Openbaring doen dit wanneer hy belydenis van geloof aflê. Wat ek probeer sê is dat ook hier, dit is my liggaam. Dis nie ons wat na God vra nie, dis God wat na ons vra. Hier is my bloed. Dis God wat na ons toe uitreik. En ons wat die sondaars is, en ons wat die oortreders is, innooi in 'n verhouding. Hy neem ons skuld op hom terwyl ons eintlik self moes betaal het, maar nie daarvoor kan betaal nie, nie in ewigheid nie. Hy neem ons skuld op hom. Hy neem altyd die inisiatief. Hy's ons altyd een tree voor. Ons is altyd aangesprokenis. Ons antwoord altyd. Ons is slegs in 'n antwoordende eh uh, kapasiteit voor God waar ons reageer op sy genade, op sy goedheid, op sy guns. Selfs die dinge wat in ons lewens gebeur, gebeur tog nie sonder God nie sie raak ek ervaar hierdie nou en ek weet dis ook met my op pad ook deur hierdie spesifieke gebeurtenis. Hoe wil u my toerus? Waar toe roep u vir my? Wat het u vir my in gedagte ensewoods en as jy ek is dan vra jy hoekom gebeur het. Né? Nee, Bykans al mekaar. Ek het nog so baie om te leer. Was my alperdelik gesit ook met daai dames gesels die een was 'n jong meisie toe hulle van gesê het sy breinkanker en uh, sy het nie haar ja, lewensverwagting is baie kort maar sy is nou al ek dink 7 of 28 jaar aan die ander kant maar sy's in 'n reisstoel en uh, sy is op die oomblik weer nie gesond nie maar ehm um, ten spyte daarvan dat hulle gesê het sy sal nooit 'n uh, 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 volwassenheid bereik nie is sy nou al ehm um, vir so lank uh, die ander dame die Griselda Grootboom Haghetenis het my so in die hart gerik en ek ek wil hê Ek vrak vir hulle. Ehm um, het jy hulle nooit gevra waarom nie. Here, waarom kom hierdie ding vir my oor? Wat, wat, hoe moet ek dit verstaan? En dan kom hulle altyd met hierdie verrassende antwoorde. Nee, en hulle getuig net oor die goedheid van die Here en hoe hy vir hulle sorg en alles. Sê ek ek, ek is nog heeltemal daar nie. Ek sukkel maar nog bietjie met my die waaromsvraag. Uh dit is vir my uh maar 'n krisis baie keer om net te verstaan hoekom Maar ek weet aan die einde van die dag is hy is God. Ek is nie God nie. En uh, hy hy is my ook geen antwoord skuldig nie. En ek weet dat hy 'n goeie God is wat goeie bedoelings met ons het. Maar sou jy al baie keer sukkel ek vir al se haar kinders betrokke is sukkel ek daarmee. Maar hulle hulle getuig en ek vra die krusel groot omdat ek dink nie 'n mens kan swaarder krys wat sy gekry het nie. Ek dink nie 'n mens kan meer verrenew weer wees as wat sy is nie dis so ek kan nie wag om my getuienis te lewer nie en getuig net oor die Here se goedheid. Dis genade hè, dis om genade. Dit is my bloed, hier's my liggaam, ek gee dit. Die bloed waar deur die verbond, ek het nou gesê die Ou Testament was dan nou kom ons sê 'n werke gebaseerde verbond, naamlik ek sal jou God wees, hier is die 10 gebooie as reël en saam met al die ander seremonieele wette en die smeer, uh, as reël van dankbaarheid. Dis hoekom die Here uh die tien gebooie gegee. Nie sodat mense gered kan word nie, omdat hy hulle uit Egipte gered het. sê hy nou uit dankbaarheid wil ek hê julle moet so lewe. It's a rule of thankfulness of gratitude. Dis presies dieselfde in die Nuwe Testament, né? Nee, God het ons gered, on, hy het ons uit die Egipte van ons eie sonde uitgetrek en hy het ons op in Christus Jesus het hy ons nuwe identiteit gegee. Die genadeverbond. Ons word nie gered op grond van werke of enigiets wat ons onderhou nie. Ons word gered op grond van geloof in die lewende Christus. En nou is die wet nou nie meer van toepassing nie. Nee, watter een van die gebooie wil ons uitlos? Hulle is almal nog net so, nie die seremoniele wette wat in Christus vervul is nie, maar wil jy nie nie jou vader en moeder eer nie? Wil jy daai en uitlos? Of uh, wil jy begeer? Wil jy daai en uitlos? Nee, die 10 gebooie geld dog net soos wat dit gegaeld het. Maar dit is 'n reël van dankbaarheid omdat U my gered het, sê die Here, leef so, dit gaan 'n ordelike samelewing waarbinne my koninkryk kan kom verseker. Vers Vir, ons Vir ons eie beswil, ja. Maar ons hou nie van reëls nie. Ja. Ja. En as hy nie van Rios sê, ons is opstand, in opstand van nature, 'n opstand en 'n rebellie teen enigiets wat ons voel ons vryheid inperk. Dis dieselfde leuen wat die duiwel vir Adam en Eva vertel het, nê? Nee. God wil eintlik die lewe van julle weerhou, nê? Nee. You can stay as you are for the rest of your life or you can change. Do? Aha, ja, nê? Nee. Maar dis presies daar waar die angel is, nê? Daai mindset. Dis presies waar die angel is en uh, ons dink die mynstyg gaan vir ons die lewe gee. Terwyl as ons eers by die mynstyg en ek gebruik sommer net dit generies dan wanneer ek vasgevang is in sonde en ellende en slawerny, dan kom ek agter dit was toe nooit waar 'n vryheid nie. Ek's die hele tyd nog belieg. So die nuwe verbond waardeur die verbond beseël word en wat vir baie mense vergiet word. Dit is vir die nasies. En dan sê die Here In hierdie interessante vers vers 25, ek sal nie weer wyn drink nie. Nou ons gaan nou kyk hoe dit in die ander evangelies gesê word tot op daardie dag wanneer ek die nuwe wyn in die koninkryk van God sal drink. Nou is dit nou wyn wyn. Ek dink dit is 'n simboliese uitspraak en of dan nou wyn in die koninkryk van God gaan wees? Ek is nie heeltemal seker nie want ons sal ook nie honger word nie, maar Jesus het geëet nadat hy opgestaan het. So miskien sal ons wel eet, maar ons sal nie honger word nie want ons sal geen behoefte hê aan enige ets nie. Dis deel van die van die skaar die. Ons weet nie hoe dit gaan werk in se so van nie, maar wat Jesus sê is dat ehm um, wyn as 'n simbool van vreugde, nê? Wanneer ek en en kyk nou net hoe mooi sê dit hier so in die uh in die Matteus Evangelie, vers 29. Hy sê van nou af sal ek nie weer van hierdie wyn drink nie tot op die dag wanneer ek saam met julle die nuwe wyn in die koninkryk van my Vader drink. Met ander woorde wanneer ek saam met julle. Dis nie in Markus so nie, maar wel in Matteus die volheid van vreugde saam met julle my kinders gaan geniet. En dit is my verskriklik mooi hoe dit hy dit daar uh, vertaal. Wanneer ek die nuwe wyn, die nuwe bedeling Die genadewyn, die vreugdeswyn, die wyn wat kom wanneer die koninkryk van God in sy volheid gestalte gekry het op aarde en daar nie meer pyn en hartseer en teleurstelling en harts en noem maar op uh, gaan wees nie. In die koninkryk van God, met ander woorde wanneer ons almal by die Vader is. En waar gaan dit wees? Net hiervoor, want alles gaan splinternuut gemaak word en ons gaan weer herstel word in 'n paradys toestand. Vers 30 van Matteus sê, nadat hulle die lofsang gesing het, dis Psalm 116 17 118 is die lofliedere wat hulle gesing het en is hulle uit na die Olyfberg toe. Nou kyk nou net onder Matteus 26. As jy hulle net daar staan terwyl, net onder die wat sê dan by die streep, he, net terwyl die ete. Nou hoor net hoe mooi vertel die boodskap hierdie gedeelte, want hy praat mos nou 'n bietjie meer beter Afrikaans nie beter Afrikaans nie maar makliker Afrikaans. So kyk nou net hoe lekker stel die boodskap wat het hier afgespeel. Daar staan: Terwyl die ete aan die gang was, vat Jesus 'n stuk brood. Nou het ook nie die brood gesny nie, nê, nee, hy het dit gebreek want uh, dit was symbool, God, is gebreek, hy is die simbool, simboliese handeling, die seun van God se liggaam is gebreek. Hy's vir ons gebreek, nê. Nee. Vat Jesus 'n stuk brood. En nadat hy vir God dankie gesê het vir die brood, Breek dit in stukke en gee dit vir sy disippels. Nou Tedi Jake sê dit so mooi. Hy sê he took it, he blessed it, he broke it and he gave it. Ek weet nie of julle onthou nie, ek het al daaroor gepreek en Wimpie het dit ook al in 'n preek op geaangehaal en sowan, want dis wat Jesus gedoen het. He took it, maar nee hier met dit was eintlik met, met betrekking tot maar is eintlik ook hier van toepassing op daai vermeerdering van die brood, nê? Nee, maar is eintlik hier presies dieselfde, nê? Nee, he took it, he broke it, he blessed it of eintlik he blessed it. He took it, he blessed it, blessed it, hy het die dankgebed gesê, he broke it and he gave it. En dit is wat ook hier gebeur. En vir die brood breek hy dit in stukke en gee vir sy disipels. In uh, Lukas staan daar en gee hy dit vir hulle en hy sê gee dit nou vir mekaar. So daai gedagte dat ons dit ook met mekaar deel, nê. Nee, goed, vat dit in eet dit sê hy, dit is my liggaam. Toe vat hy die beker met die wyn, weer sê hy vir God dankie daarvoor en gee dit vir sy disippels om te drink, nê. Nee, nou as ons verstaan hoe die daai Pasga verloop het, verstaan ons eh uh, die beker van danksegging. Ek moet vir julle regtig sê ek tot vooroggend nog eerske het ek dit nou begryp skielik. Som wonderlik dat jy skielik begryp jy iets wat jy jare leeftyd sê, maar ek het nog nooit mooi verstaan die beke van dagsingers die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus. Wat 'n danksegging is dit nou, maar ek het ook nie verder gedink as dit nie tot ek nou ver oggend weer in die kommentaar lees en ek kom toe agter maar die ete is afgehandel. Kom ons sê nou dankie. Ons het nou klaar geëet. Ons het ons voorgereg gehad en ons het ek weet of hulle pudding gehad, ek weet maar in elk geval ons het nou en ons het die lamsvleis geëet en ons het die brood geëet en ons het die wyn gedrink en swaar. Kom ons sê nou dankie en daai dankie het met al was die die beker en so voort. Nou weer sê hy vir God dankie daarvoor en gee dit vir sy disippels om te drink. Drink dit almal van julle en dis nou daai moeilike sinnetjie wat nou so mooi vertaal word. Dit is my bloed wat gaan vloei. Dit beteken dat baie mense se sondes as gevolg daarvan vergewe sal word. Maar dit beteken ook dat baie mense in 'n nuwe verhouding tot God sal kan staan se so, dit maak dit net 'n bietjie beter verstaanbaar die hele gedagte van die verbond. Dan sê hy: "Luister, ek sal eers weer so saam met julle wyn sit en drink." En dit dit, dit ook 'n simboliese en 'n ander ding van die gemeenskap wat daar tussen hom en sy kinders sal wees, nê. Nee. "Ek sal eers weer so saam met julle wyn sit en drink." So dis nog dit, dit nog nie gebeur nie, nê. Nee. Dis by die bruidelsmaal van die Lam en in ons ewige saamwees met hom. Ehm um, wanneer ons die nuwe hemelse wyn saam aan die tafel van my Vader in die hemel drink. Probeer dit net vir 'n oomblik vir jereself indink hoe dit moet wees, nê? Nee? En dat ons nog daardie vooruitsig het. Ehm um, toe die note wegswerf. Is dit nie pragtig nie? Toe die note wegswerf van die lofsang wat hulle gesing het, is hulle saam oolyfberg toe en dit is waar ai deur Judas verraai is en toe kom die nag van sy verhoor en alles wat daarmee saamhang en daarbye gaan ons 'n volgende keer kom en so aan. Kan ek saam met julle net kyk onder aan Lukas 22 daai laaste kolom staan op vers 23. Nou dit is die Korintiere teks. Nou in die gemeente van Korinte ehm um, het die mense ook die gemeenskaplike maaltyd geniet die gelowiges Maar daar was ook maar 'n vorm van apartheid gewees. So daar was 'n spesiale lokaal waar die geëerde belangrike mense waar hulle bymekaar gekom het. En alles is baie netjies gedek daar in Swaan en die mense het self die eetgoed en die drinkgoed saamgebring. En so die eetgoed en die drinkgoed wat vir daai maaltyd bestem was. En dit wat op 'n ander plek, 'n ander ruimte uh geniet is waar die gewone uh mense en wat minder belangrik was waar hulle bymekaar gekom het dit was twee verskillende scenario's ek bedoel julle ons is eintlik siek nê nee? ons is in ons wese siek dat ons selfs heilige goed so kan ehm um, ja so van sy waarde kan beroof uh, want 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 die nagmaal is 'n een eenheidsmaal dis een van die betekenisse nê nee? dit is ons almal wat op dieselfde platform voor een god staan en ek wens baie keer hy wil kamp kies Hy moet my kant kies. Ek weet nie of jy ook baie keer wil hê. Die Here moet jou kant kies nie. As ek so klaar oor ander goetes en so aan dan wil ek hê die Here moet sê Here zap daai ou. Nê? Nee? Sien hom reg. Maar die Here werk nie so nie. Hy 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 onderskei nie. Te, daar is geen niks belangriker aan my of aan iemand wat 'n professor is of aan iemand wat ongeag van wat, watter onderskeiding ook al, op watter terrein ook al Um, as jy die naam van Jesus bely, het jy deel aan die koninkryk van God, is jy 'n burger van sy koninkryk en is jy vir hom aanvaarbaar, hy het vir jou betaal en hy het wonderker plan met jou lewe. En wat hy van my weet, is my naam is Janie, hy ken my behoeftes, hy ken my nood en hy ontmoet my, maar doen presies dieselfde vir Charlie en dit presies. Maak nie saak wat jy gedoen het, waar jy vandaan kom, waar jy bly, wat jou agtergrond is nie. Hoe geleerd jy is, hoe veel geld jy het, hoe niks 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 daarvan nie. Dit is vir ons half moeilik. En selfs hier in Korin het die gemeente toe gesê nee maar ons kan nie saam met hierdie plebs eet nie en nou eet hulle ons smaak kos op hè en ons wyn is van 'n beter kwaliteit as die wat hulle het en so en so en dit maar dan 'n so vorm van geestelike apartheid in die gemeente ingevoer en so aan en dis daarteenoor wat Paulus skrywe en hy die gemeente waarsku en dan kom hy brief in vers 23 waar hy sê ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het Die Here Jesus in die nag waarin hy oorgelewer is. Daai nag is 'n baie belangrike woord. In die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem. Dit was nou net nadat hulle daai pasmaaltyd geniet het op die Olyfberg toe. Dis nou in daai verlengde van daai tyd. En nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê: "Dit is my liggaam, dit is vir julle. Gebruik dit tot my gedagtenis." En uh, net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê: Hierdie beker is die nuwe verbond waarteur my bloed beseal is. Gebruik dit elke keer as jy uit daaruit drink tot my gedagtenis. Elke keer as jy van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig jy die dood van die Here totdat totdat dowel ek dit so 'n paar weke gelede oor totdat gebreek. En hier is die een totdat wat uitgestel is, wat nog nie plaasgevind het nie, en ons is vandag 'n dag nader aan die wederkoms. En ons is 'n dag nader aan die aansit saam met hom volgens die teks aan die tafel van sy vader waar ons sonder al die lypyn en leed en hartseer en teleurstelling en what have you van hierdie lewe hoe wonderlik dit ook al hier is want dit is 'n wonderlike wêreld God het ons bederf en hy bederf ons elke dag. Dit is nie hastig nie maar ons het 'n vooruitsig dat ons eendag gaan aansit aan daai tafel en dat ons 'n uh, absoluut ononderbroke ehm um, en ongeketamineerde ge, gemeenskap met die Vader en met die Seun en met mekaar sal hê en daar sal geen belemmering wees nie. Geen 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 belemmering nie. Mens kan jouself dit nie eers voorstel nie. Maar daar's iets waaraan ons op pad is. Ons het 'n bestemming. Dit eindig nie hier nie. Dis nie klaar nie. Dis nie klaar nie. Es net die deposito toe. Ons lewens is net die deposito toe. Die grootste deel van ons lewens is verborge en is in God en is by hom. On. Ons gaan dit nog tegemoet gaan. Iets van julle kante wat julle wil sê oor die nagmaal of ehm um, oor die teks of iets wat jou opval. Of moet jy ook nou bely, dis die eerste keer dat ek nou hierdie ding, soos julle domine nou, of julle sien nou verstaan dit die eerste keer wat die dankgebed inkom, hè? Nee? Maar nou ja, gelukkig as ek nou so oud is dat ek enigiets kan erken en ek sukkel nie meer daarmee nie so. <laughs> ja, ehm um, hy die beker van danksegging is die gemeenskap weet jy geweet Jan dat en dis en ek jy gebruik dit maar jy dink nie daarin ek sê nou as jy soets wonderkies gebruik 'n woord en skielik verstaan jy die betekenis van die woord jy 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 ek, ek gebruik dit te leeftyd en jy die woord gebruik en jy weet wat dit beteken maar skielik sien jy maar dis hoe die woord opgemaak is en dit sê veel wat die betekenis van die woord en, en is ou presies so ook met hierdie beker van danksegging Dis deel van ons het nou klaar geëet en nou neem hy hierdie beker en hy betrek dit op sy bloed. En die interessante is dat Lukas, ek weet nie of julle dit opgelet nie en is nog 'n ding wat ek opgelet het wat ek nie gesien het nog gesien het nie. Lukas ruil die twee goed om. Hy bedien eers die beker en dan die brood. Hoe kom so uit dit is dit maar deel is dit maar hoe hy gesien. Ek weet nie, sal julle 'n bietjie ook gaan navors en 'n bietjie gaan dink daaroor, moenie vir my al die werk gee nie. Jan, jy's ook 'n Bybelstudent. Waarom ry Lukas dit om? So vir watter rede? En ek sal bietjie gaan kyk, ek het nie genoeg tyd gehad om dit bietjie te gaan navorsend te kyk of ek iewers maar in die goed het gelees het niemand het daarvan enige gemelding gemaak nie. En aan die einde van die dag is dit ook nie belangrik nie, maar dit is interessant. En dikwels is net van hierdie klemverskywings het die skrywer ook 'n bepaalde bedoeling daarmee. Maar nou kan jy nie alles vir my parkeer nie. So volgende week gaan ek vra Charlie, wat het jy raak gelees en wat het jy raak gelees en wat het jy en hoe het jy gedink en hoe het jy gebid en wat het die Here toe vir jou gesê. Dit begin sê altyd cheers van. So ek is nie ek weet nie hoekom Lukas dit omreil nie, maar ek sal 'n bietjie navraag doen. En miskien een van ons kykers kan dalk vir ons 'n nota stuur, nê? Jannie@toekomsvenster.co.za en sê hoekom dink jy? Miskien dat jy dit nagevors uh hoekom het uh Lukas hoekom draai Lukas die brood en die wyn om uh in sy verhaal van die die Pasga? Hy praat ook van en Lukas ek sal dit nie weer eet nie. Ja, ja. Twee keer sê hy dit ek sal nie weer nie, ek sal nie weer nie terwyl dit in die ander evangelies net een keer sê ek gaan nie weer van hierdie wyn drink nie, maar in Lukas sê ek gaan nie van hierdie dit doen nie en ek gaan ook nie weer dit doen voordat daai finale moment aanbreek nie. So dis interessant om op daarop te, te let. Enig iets anders? Aliere skrome mense. Kom ons bid net saam. Here, baie dankie weer eens dat ons kan saam bid. Baie dankie vir u liggaam en vir u bloed. Dankie vir u lewe, dankie vir u offer, dankie vir u voorbeeld. Dankie Here vir die erns waarmee u ons beskou. Paulus sê tog dit God is vir ons. Hy het sy seun nie gespaar nie maar ons oorg om hom oorgelewer om ons almal te red sal hy ons dan nie ook al die ander dinge skenk nie. So belangrik is dit hy ons geag en ag hy ons steeds, naamlik dat die uitnodiging na elkeen van ons maar ook na ongelowige wêreld kom. Ons bid vir ons land, Here, ons bid dat U vir ons mag beskerm en bewaar en vir ons op 'n pad sal stuur en bring waarin ons in eenheid met mekaar ook op grond van die nagmaal En die belydenis dat 80% van ons samelewing sê dat hulle op 'n manier aan Christus verbind is, dat ons 'n pad sal vind wat vir ons die toekoms kan inneem en wat vir ons en ons kinders en ons kleinkinders 'n uh, ware vryheid sal bring en groei en veiligheid. Ag, Here, ons land is so onveilig. Ons bid vir mense op in landelike gebiede. Ons lees bykans daagliks van die verskriklikste dinge wat mense te beurt val. Hoort tog as ons, ons roep, Here, ons weerstaan die onreg en die ongeregtigheid, die misdadigheid, die vergryp wat daar in ons samelewing is. Die selfsug en die eie geregtigheid. Ons weerstaan dit in die naam van Jesus. Laat u koninkryk kom. Laat die suurdeeg van u genade en van u guns. Here, laat dit deur werk in ons samelewing sodat ons so lank roemeer mag wees wat u ons geroep het om te wees. Dankie dat u ons oor baie jare, 27 jaar sedert ons 'n demokrasie geword het, bewaar het ten spyte van baie goed wat verkeerd en stikkend is en hartseer is en waaroor ons baie kan praat, maar ons is nog hier en ons is nog saam en ons is nog relatief veilig en behoue. Dit terwyl die wêreld asem opgehou het om te sien hoe dit ons nou te taal en in al ineen gaan stort. Maar God is in beheer. Hierdie land is ook syne en soos wat Jerretjie Swetter gister ook gesê het, God is nie kla met ons nie. Hy is nog met ons op pad. Dankie dat ons daarom kan vashou. Word u verheerlik. Ons aanbid u in Jesus se naam. Amen.